Dag sê lede en vriende van GOSA. Baie lekker om vandag met julle te gesels vanaf Mosselbaai. Vandag se gesprek gaan oor ons simposium wat eersdaags hier plaasvind. 14, 15, 16 Maart. 'N groot gebeurtenis in die geskiedenis van GOSA, want ons word verjaar 40 jaar oud. Ongelukkig is dit ons 38ste simposium, maar ja, ons is 40 jaar oud en ons sien baie uit daarna om 'n grootse funksie verjaar hier aan te bied. Op die dag van die 14e gaan ons eers 'n bietjie golf speel hier op Mosselbaai se golfbaan. Ons sien baie uit daarna om een en elkeen van julle hier te hê. Ons het hier verniet te lese waar jy sê, "Here we see the sea from every tee." Dag een van ons simposium het ons sakemanne ontbyt en het ons hier die ondersoekende joernalis Pieter Louis Meiberg wat vir ons gaan vertel hoe hy al die ondersoeke geloods het om sy boeke te kon skryf en hoe en wat hy het reg gekry het om onder andere die Guptas die loef te laat afsteek. Later in die dag begin ons simposium dan die normale wyse en op aand 1 van ons simposium het ons dan 'n ken mekaar aand waar ons 'n wynproe gaan aanbied om die afskop van die 40ste bestaansjaar van GOSA ordentlik te vier. 9 van die land se beste wynkelders gaan hier uitstal en eender en elk kan kies en proe van watter wyn hulle die meeste hou. Dag 2 gaan ons van die beste sprekers in die land aan julle voorstel, soos Chris Jelend en Lorenza Eckhart, wat ook 'n ronde tafel gesprek gaan voer met van ons sprekers en gaan ons probeer om die meeste probleme in die graanbedryf te kan uitsorteer. Die finale dag van ons simposium gaan ons afsluit met ons 40-jarige gala diner waar na almal van ons baie uitsien en wat gewoonlik die hoogtepunt van ons jaarlikse kongres is. Dan het ons ook nog 'n werkswinkel vir GOSA Kaap wat die 19de Julie aangebied word ergens in Kaapstad. Op hierdie stadium kyk ons na 'n plek soos dalk in die Oeverberg waar ons genoeg manne kan akkommodeer, want dit behoort 'n baie interessante werkswinkel te wees. En dan die 31ste Augustus het ons weer eens ons golf dag wat bo by Copper Leaf plaasvind. Dit sal die tweede een wees wat GOSA gaan aanbied en ek glo en vertrou dat dit net so groot sukses sal wees soos wat die een van verlede jaar is. Gee my die geleentheid om vir een en van elkeen van julle voorspoed toe te wens vir 2023 en maak GOSA deel van julle beplanning.